Welkom. Jy luister na Kort en Kragtig met Fanny Meyburg. Kom ons word kragtig deur die woord. Ek groet jou weer eens op hierdie Dinsdagmôre. Ek vertrou dat jou slaap was vir jou soet gewees. Jy weet, een van die seëninge van die Here is om 'n rustige, soet slaap te hê in die nag ten spyte van dinge wat holders te bolder en deurmekaar is in ons daaglikse lewens. Dinsdag is dankie Dinsdag, wanneer ons 'n bietjie vir die Here dankie sê vir verskillende dinge in ons lewe. Ek wil met jou gesels 'n bietjie daaruit Johannes hoofstuk 11. Nou, ons het al baie gepraat rondom Lazarus se afsterwe en hoe die Here hom uit die dood het opgewek het. Uit hierdie verhaal uit is daar vir my 'n dankie. En jy gaan nou hoor waaroor dit gaan. Johannes 11 vers 21 en 22 sê: Martha sê vir Jesus: Here, as U hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie. Maar selfs nou weet ek dat alles wat U van God vra, God U sal gee. Jy weet hoe ek lees van alles wat U van God vra, God U sal gee. Toe verstaan ek die intersessiewerk van Jesus Christus voor die Vader. En ek verstaan hoekom Jesus sê in Johannes 14 vers 13: Alles wat julle in my naam mag vra, dit sal ek doen. Want Jesus is die een wat deur God die Vader aangestel is om alle versoeke te hanteer en te verwerk en dan deur te gee na die Vader vir beantwoording. Want Jesus ontvang en hanteer alle versoeke deur die bril van sy bloed aan die kruis. Jesus Christus is die enigste een wat ons saak kan regverdig voor 'n heilige God. Jy weet, toe ons vier Meyburgies, ek praat oor van toe ek as kind aan huis was en ek die jongste was, was ek baie keer aangesê om gunsies en gawes van ons ouers te vra. Ek moes voorspraak namens almal doen, want het my susters en broers sekerlik gedink dat ek groter guns as hulle voor my ouers het, omdat ek nou die jongste was, nê? Nou ja, dit is nou ook debatteerbaar. Maar hierin lê vir my die waarheid. Op Dankie Dinsdag, vandag, sê ons 'n lofgebed, wat jy saam met my kan bid, dat Jesus Christus, die intercessor, vandag in die hemel, kan wees vir ons. En namens ons kan intree voor die Vader. Het ons nie 'n rede tot dank teenoor Jesus Christus nie. Kom ons bid. Dankie Vader, dat U Seun Jesus Christus gestuur en aangestel het om dit vir my moontlik te maak dat ek my petisie voor die God van die heelal kan laat beland en kan waarmaak, en dat ons vanoggend met vrymoedigheid na God se troon van genade kan gaan met die wete: alles wat U van God vra, God U sal gee. Dankie Jesus. Amen. Seën tot môre.